Welkom bij Reboot. Hier bij mij heet ik voor Rickert Botha. Rickert heeft met ons gesels oor Reboot je verhouding met die Here. Nou, Rickert, COVID-19 het beslis een duik geslaan in baie mense se lewens en gemoed. En soos jy self gesê het in jou boodskap, ek dink baie mense is geskok geweest en het eintlik ontdek waar hulle staan in hulle geloof. As jy net jou boodskap weer oor Reboot je verhouding met die Here in 'n paar sinne kan opsom, wat sê vir iemand sê, hoe reboot jy jou verhouding met die Here? Ek dink wat jy, wel, jy moet eers achterkom, jy het een reboot nodig. Nee, ek dink dit is die eerste ding. En baie christene, ek het nou die dag een gesprek gehad met een jong man, wat vir my sê, hy soek die reset knopje. Dus my oulik, nou na jare in die kerk, dit is eintlik snaaks dat die mense behoefte het aan een reset knopje. Dan sê jy, maar ergens het iets fout gegaan. Hoe is het dat ek soveel jare in die kerk is en ek besef maar as klomp goed wat ek moet ontleer? Klomp goed wat ek geleer het wat heeltemal verkeerd of onnodig was. Waar het skeef geloop? En hoe kom nou die behoefte aan een reboot of een reset? En as jy dit baie eenvoudig wil stel, en ek mens kan dit op verskillende maniere sê, maar ek dink as jy dit eenvoudig wil stel, het dit alles te doen met die feit dat Jesus nie die fondasie van my lewe is nie. En ek praat van christene. Jy weet, jy praat van mense wat wedergebore is en ywerig is en bid by die Here is en bid en Bybel lees en sekere disciplines in hulle lewe het, maar Jesus is nie die fondasie, die Alfa en die Omega nie. Weet nie wat het is nie, verstaan nie wat het is nie. Hy is op die toneel, maar hy is nie die hoofmas nie. En dit was nou maar net die analogie in vanoggendse boodskap ook, die oprichting van 'n markies tent en die hoofmas moet in plek wees. As die hoofmas in plek is, dan hou hy die hele tent reg. Die hoofmas nie daar is nie, dan brand ek en jy mekaar, ons brand ons self uit, om die tent op te hou. Jy weet, of die analogie nou te doen het met gemeentebou, of gemeenskapwerk, of persoonlik, in my verhouding met die Here, dan bly die beginsel dieselfde. En dit is ook om die laaste gedagte daar, die skrif ons aan mekaar terugbring na Jesus toe, om te sê, houd die oog gevestig op Jesus. En as daar iets fout gaan in my leven, is die kans dat het daar fout gaan, omtrent 100%. Ja, so dis die ding. Ons moet Jesus die mas maak in ons lewe wat die tent ophou, soos Rickert gesê. Ja. Yeah.